Matteus 8 vers 8. En die hoofman oor 100 antwoord en sê: Here, ek is nie werd dat U onder my dak inkom nie, maar spreek net 'n woord en my knegg sal gesond word. Imagine, die hoofman vra die woord om net 'n woord te spreek. Jesus is die manifestasie, die woord wat vlees geword het, wat van God is, die vlees uit die hemel wat die woord is. Glo vandag dat Jesus ook 'n woord is oor jou en sy woord oor jou sal ewig gestand hou. Die lewendmakende Gees wat Jesus Christus die verheerlikte vlees is ook in ons deur sy Gees woord. Gaan diep binne in jou verborgde kamers van jou hart en ontmoet Jesus na sy Gees in jou. Daar diep, waar net jy en God weet wie jy werklik is, ontmoet hom daar in die diep naakte eerbaarheid. Daar, verby die voorgee van die leuns, die status quo, gaan diep na binne en erken die woord wat van die begin uit God gegaan het, eindelik vlees geword het en weer opgestaan het uit die dood, toegedraai in die geskenkpakkie Jesus Christus. Gee alles oor aan sy mag en krag en laat die lewendmakende Geeswoord jou bring in sy gestalte na jou oorspronklike rede van wees, om lof en eer tot Vader te wees.